Here, wat 'n wonderlike voorreg. Het ons om vanmôre die Here te kan ken. Het ons reg vanmôre met U gesels oor die gedagte. Waar gaan soek ons ons hulp? Waar gaan soek ons ons hulp in hierdie tyd? Voordat ek tot die woord gaan. Ek het Niklas gevra om my te begelei. Hoe graag saam met hom 'n lied sing. Daar is niemand soos U, Heer. Niemand soos U. Ek wil vanmôre vra dat ons ons voorheen soos al toemaak. En dan dink jy oor hierdie gedagte. Oor hierdie vraag wat ek vanmôre vra, waar gaan soek jy jou? As dit nie by die Here is. Amen. Niemand soos U, Heer. Daar's niemand soos U. Hier het my liefde, hier al my dood, red dier die liefde, sal u my hoop. Te luister of na die koerantberigte te gaan kyk. Dan merk ons op dat die woord van die Here by 'n geleentheid sê in die skrif. Hy sê waarom moet die nasies hulle raad op soek na antwoorde. Ons sien ons is op pad na 'n verkiesing waar elke politieke party stel 'n manifesto op om te sê wat kan ons verwag? En hulle is op soek na antwoorde. Hulle vra insette. Ek sien die afgelope tyd President Ramaphosa vra insette vir hierdie groen idees wat ons in ons land het en almal op soek na raad vir die probleme van ons tyd. En dan wanneer ons as kinders van die Here kom en ons word gekonfronteer met hierdie dinge, dan sien ons hierdie afgelope week was ook 'n regsaak wat gevoer was van die BNG Kerk rondom sekere dinge wat teen ons land se wette ingebring was en wat die kerk verloor het. En weet jy, in baie kere dan wonder 'n mens, Here, dat waantoe is al die dinge dan op pad? En dan merk ons op dat dit het alles te doen met dubbele standaarde. Dat jy weet, dierbaar is, dat dit is maklik as 'n mens een standaard het, is dit maklik om na iemand toe te gaan en te sê, maar dis hoe dit werk. Maar weet jy, jy skep vir jou soveel verwarring en probleme wanneer jy kom en dan is jou standaard hierdie kant en dan is dit swart, en dan is dit wit. Want later dan weet jy nie meer wanneer om wit te wees en wanneer om swart te wees in jou antwoord nie. Later dan weet jy nie meer wat het jy laaste keer geantwoord, dat jy konsekwent sal wees in jou besluite nie. En wil ek vir u sê dat hierdie afgelope tyd, is dit so of die Here vir my kom en hy sê vir my dat ons moet oplet, dat die wêreld woed, en ons moet seker maak as kinders van die Here, waar jy jou krag en jou raad en jou antwoord loop soek. Dis belangrik dat waar jy jou antwoord loop soek. En dierbare is vanmôre het ons geen ander boek, geen ander raad, geen ander antwoord. Dis nie ek wat dit sê nie,
Dis die woord van die Here wat kom en hy sê, ons het 'n God wat lewe. Weet jy hier waar ons die woord van die Here kom en Dawid sê in Psalm 18, kom hy en die opskrif van jou gedeelte kom, wanneer hy sê, die dag toe die Here hom verlos het van sy vyande en van Saul af, toe hy gevlug het en hierdie episode kom tot 'n einde, dat God bring 'n deurbraak, God bring 'n uitkoms. En dis hier merk ek op dat toe vir die Here lied sing, toe sê hy vir die Here, Here, ek het U van harte lief. Toe die Here iets in sy hart het, hy besef dat hy het 'n antwoord. Hy skryf in Psalm 23 skryf hy, die Here is vir hom 'n herder. En jy weet, hy was 'n skaapwagter toe die Here hom geroep het. En die Here hom daar in die veld, in sy pa se skaap het hy geleer om verantwoordelikheid te aanvaar vir dinge in die lewe, om verantwoordelikheid te aanvaar vir dit waaroor God ons aanstel. En die vers wil ek vir u sê dat hy sluit af daar in die laaste verse van hoofstuk 18 van Psalm, kom hy en hy sê, deur al hierdie dinge roep hy een uitroep en hy sê, die Here lewe. Die Here lewe. Die vers ek wil vir u vanmôre sê dat baie kere wanneer die dinge oor ons lewenspad kom en die besluite en die antwoorde en die dinge waarna ons soek, dan vat die Here, laat die Here toe dat die lewing tot ons pad loop sodat ons 'n getuienis kan hê dat die Here werklik lewe. Want ek wil vir u sê die wêreld is op soek na 'n God wat hulle nie kan sien nie. Al wat hulle kan sien is dit wat God in jou en my lewe kon doen. Al hoe die wêreld Jesus kan beleef is dit wat hy uit jou mond hoor. En as dit deur dade strook, as hy sien, dan luister dit wat jy sê, is geloofwaardig. Dit wat jy vertel, dit is so. Baie keer loop ons ook soos Jesus met wonde en met letsels aan ons lewens oor iets wat met my gebeur het. Maar wil ek vir u sê, dat baie keer gebruik God daardie letsels om 'n getuienis vir sy koninkryk te kan hê, so oor waar hy deur gedrang het. Ek wil vanmôre vir u vra om saam met my te lees. En ek wil met u praat vanmôre oor hierdie gedagte, waar gaan sit u jou hulp? En ek wil hê ons moet saam lees op Psalm 24. 24. Vanaf vers 1. Psalm 24, 'n Psalm van Dawid. Die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan, die wêreld en die wat daarin woon. Hy het gegrond op die see en dit vasgestel op die strome. Nou vra Dawid, hy vra, wie mag klim op die berg van die Here? Wie mag staan in sy heilige plek? En hy antwoord en hy sê, hy wat rein van hande, suiwer van hart en sy siel nie ophef tot nietighede en nie valsleer nie. Hy sal seën wegdra van die Here en die geregtigheid van God, die God van sy heil. Dit is die geslag van hulle wat na hom vra en wat die aangesig soek. Dit is Jakob. Hef op julle hoofde oop poorte, ja, verhef julle ewige deure dat die Here koning kan ingaan. Wie is tog die Here koning? Die Here sterk en geweldig, die Here geweldig in stryd. Hef op julle hoofde oop poorte, ja, hef op ewige deure dat die enige Here koning kan ingaan. Wie is dan tog die Here koning? Die Here van die leerskare. Hy is die Here koning. Hier maar as ek vanmôre vir u sê dat koning Dawid kom en hy praat hier. Hy sê dat hy merk op dat daar is 'n geslag van mense wat die na die Here vra. Daar is 'n geslag van mense wat die Here raadpleeg. Daar's 'n geslag van mense wat die aangesig van die Here opsoek. En weet jy hierbaar is ook hier in hoofstuk 15 praat hy oor dieselfde ding, vra hy die vraag, hy sê wie mag opklim? Wie mag vertoef in die tent van die Here? Wie mag opklim op die berg van die Here? In Psalm 91 kom hy en hy sê hy wat in die skuilplek van die Hoogste is, wat daar sit. Hy wat in die skaduwee van die Almagtige vertoef. Hy sal sê, hy het 'n God. En hierbaar is ek wil vir u sê dat in die Ou Testament sien ons die woord van die Here kom en hy sê toe die Here die volk daaruit lei uit Egipte land uit. En dis waar het God in 'n wolkkolom en 'n vuurkolom
het hy saam met hulle beweeg, 'n teken van God se Heilige Gees se teenwoordigheid, 'n teken van God in hulle lewe, 'n teken dat hulle hom nie moet vergeet nie, 'n teken dat solank as wat hulle onder daardie skaduwee gebly het, het hy hulle beskerm teen die son van die woestyn en die lig. In die nag was hy 'n vuurkolom sodat die vyand gesien het dat God was by sy volk. En hier waar ons maar sien het dat die woord van die Here kom en hy vertel vir ons van manne en vroue wat ons hierby kan assosieer. Jy weet die woord van die Here kom, Psalm die psalmdigter kom en hy vra wie mag klim op hierdie berg? Dan dink dit vir my aan 'n geleentheid toe Moses daar op die berg hoor het na die Here toe moes gaan. En die woord van die Here sê uitdruklik, hy sê dat niemand mag daai berg aangeraak het nie. Want jy sien hierbaar is dat wanneer ons na die Here toe gaan, moet ons weet in wie se teenwoordigheid ons kom. Ek wil vir u sê dat nie elkeen kon opklim nie. By 'n geleentheid het God toegelaat en gesê, laat jou 70 manne opkom saam met jou. Net soos in Jesus se tyd, wat hy die ander disippels maar moes agterlaat en hy neem net met hom 3 saam op die berg van verheerliking. En hierbaar is ek wil vir u vanmôre sê dat die woord van die Here kom en hy sê dat toe Moses antwoorde van God afgesoek het, dat hy op die berg geklim, daar wat 'n teken was van die Here se teenwoordigheid. Wanneer Dawid praat van 'n tent, dan spreek dit van die tent van samekoms, die plek waar die Here met hulle ontmoet het. Dit spreek van 'n tent waar die Here se raad gevra kon word deur die priester. Dit spreek ook van 'n plek waar die hoofpriester eenmal 'n jaar moes ingaan om vir die volk versoening te gaan doen. En as hy nie heilig was nie, as hy nie gewas het nie, as hy nie skoon was nie, as hy nie geoffer het vir daardie sondes nie, wil ek vir u sê en die Here hom doodgeslaan in die Here se teenwoordigheid. Want hy was op 'n heilige grond. Hy was op 'n plek in 'n tentwoning. En wat Dawid kom, is hy vra met hierdie gedagte, vra hy, wie kan dan na die Here toe opklim? Wie kan dan in die Here se teenwoordigheid ingaan, kind van die Here? Wie kan dan in die Here se teenwoordigheid kom om van hom raad te vra? En hy kom en hy antwoord hierdie vraag. Hy sê, die een wat rein van hande is, die een wat suiwer van hart is. Hy kom, hy sê, die een wat nie sy hart ophef na nietighede nie. Die een wat nie vals sweer nie. 4 redes, 4 dinge wat hy noem. Maar hy kom verder, hy sê, en hierdie persone sal die seën van die Here wegdra. En hierdie persone sal die geregtigheid van die Here ervaar. Wat beteken dit vir my en vir jou, dierbares? Dit beteken vir my en vir jou dat God is 'n regverdige God. En wie wat na hom toe kom, moet glo dat hy is en 'n beloner is van hom die wat hy soek. Anders gaan jy doelloos. En dierbares, ek wonder baie kere in hierdie tyd, wanneer ons met ons probleme en met ons antwoorde sit, dit mag vanmôre wees finansies. Dit mag vanmôre wees 'n probleem in jou huis. Dit mag vanmôre dalk wees jou kinders. Dit mag dalk vanmôre wees by jou werk. Dit mag dalk vanmôre wees jou toekoms. Dit mag dalk vanmôre wees jou werk opset of jou werksvooruitsigte of die ekonomie of wat dit ook al mag wees. Maar ek vra vanmôre vir u, koning Dawid vra en hy praat van 'n mens wat na die Here toe kan gaan. 'N Mens wat homself skoon maak, 'n mens wat onderskei na wie toe hy gaan, 'n mens wat in geloof na God toe kan gaan. Jy weet hierbares, baie keer dink ons dis so verskriklik groot dinge wat ons moet doen. Maar Dawid, die man na God se hart, praat met ons uit 'n paar hoofstukke, 'n paar dinge wat hy vir ons sê. Hy kom onder andere vanmôre en hy sê dat luister, dat ons kan na die Here toe gaan. Daar's 'n geslag van mense wat die Here hulle toevlug maak. Hy praat van die kinders van God. Hy noem dit die geslag van Jakob. Maar dierbares, wat het gebeur? Is dit asof God vir die ander nie omgee nie? Nee, want die woord van die Here kom en hy sê, want so lief het God elke mens wat hy geskep het, sodat die een wat reg is en na hom toe kom, dat hy nie verlore hoef te gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Jy weet dierbares, Abraham, die vader van geloof, Abraham wat 'n vriend van die Here was, die woord van die Here kom en hy sê, dat by 'n geleentheid maak die Here hom 'n belofte en hy wys vir hom die sterre. Abraham praat met die Here amper soos daar in die tuin van Eden, Adam en Eva, wat alles opgemors het,
deur sonde, deur hulle toe doen kom sonde in die lewe, kom na 'n verwydering met God. Kom God en daar nie aan praat met Abraham en Abraham vra van hom, Here, sal ek dan sonder 'n kroos sterf? Sal ek sonder 'n nageslag sterf? En die Here maak van 'n belofte. Hy sê kom kyk op na die sterre van die hemel. En hy sê vir hom so sal jou nageslag wees. En die Here maak aan 'n belofte. Nou weet jy wat sê die woord van die Here? Die woord van die Here sê en Abraham het die Here geglo op sy woord. En dit is hom tot geregtigheid gereken. Dit God het 'n behaag gehad die oomblik toe Abraham glo wat die Here vir hom sê. En hier wat ons ek wil vanmôre vir u sê, die omstandighede en die omstandighede na buitekant bring vir jou 'n boodskap na jou toe dat jou toekoms donker is, maar die woord van die Here kom en hy sê sy gedagtes vir jou en vir my is net die beste, is positief, is goed. Hy het vir jou 'n toekoms, hy het vir jou 'n belofte dat wanneer jou lewe hier op aarde verby is, sal jy verander word, dan sal jy na die Here toe kom en sal jy by die Here vir ewig wees. Vir die man en die vrou wat aan die Here behoort en aan die Here vas tot die einde toe. Ek wil vir u sê, hierbaar is by 'n geleentheid, roep die Here vir Abraham om ook daar te kom om sy seun te gaan offer. En weet jy, weer eens sien ek, dat toe hy daar, by daardie berg, ek dink die woord sê, dit was Moria, was die berg se naam, maar toe hy die berg kom, toe moet hy sy esels agterlos, toe moet hy sy diensknegte agterlos, toe moet hy net sy seun en hy het met God 'n afspraak gehad, soos wat die Here van hom verwag het. En hierbaar het ek al vanmôre vir u sê dat daar is 'n tyd wat ons as 'n gemeente kan by mekaar kom om te bid vir sekere dinge. Iets soos wat ons gebid het vir reën en die Here het geantwoord en hy antwoord nog steeds. Maar weet jy, hierbaar is daar is ook 'n tyd wat jy sal kom en wat jy met jou huisgesin voor die Here moet kom om te bid vir jou omstandighede en vir dinge wat vir jou nader jou huis gekom het. Die woord van die Here sê, hy sê daar kom 'n tyd wat jy jou huisgesin sal moet agterlaat en wat jy alleen voor die Here sal kom oor 'n saak in jou lewe wat jy met die Here uitklaar moet soek. Maar ons het 'n antwoord vanmôre, kind van die Here. En wat ek vir jou vanmôre wil sê, wat koning Dawid sê, is hy vra die vraag basies vir jou en vir my vanmôre, van watter geslag is jy? Is jy van die manne en die vroue wat nog vandag glo dat ons na die Here toe kan gaan? Is jy nog van die mense wat glo al sê die wêreld hy bestaan nie, dat ek kan na hom toe gaan met my probleem? Is jy die man en die vrou wat nog glo dat ons kan die aangesig van die Here dit soek en jy kan in jou binnekamer gaan en die Here sal vir jou openbaar die toekoms en die verborgenhede waarna jy soek? Is jy van God, daardie geslag van God waarvan Dawid praat, wat nog na die Here luister om sy raad te gaan vra? Ek wil vir jou vanmôre sê, as jou raadgewer die wêreld is, gaan jy mismoedig wees, gaan jy opstaan in die môre, jy sal selfmoordneigings hê. Maar as jy na die Here toe gaan, hy gaan vir jou raad gee wat hy sê, hy lewe, hy se werklikheid. Dierbares, ek wil vanmôre vir u sê, koning Dawid kom en hy sê hier in Psalm 14. Ag sorry, Psalm 15. Kom my en hy praat, hy vra weer eens die vraag. Hy vra wie mag vertoef in die Here se tent? Hy sê wie mag woon op u heilige berg? En hy noem 11 dinge wat hy hier noem. En let 'n bietjie op. Ondersoek 'n bietjie jouself. En hy kom en hy sê die persone wat dit doen, kan na die Here toe gaan met 'n vrymoedigheid. Net 'n vrymoedigheid. Die woord van die Here kom en hy sê by 'n ander geleentheid, hy sê ek jou hart jou nie veroordeel nie, dan het jy mos vrymoedigheid om by die Here in te gaan. Maar waar lê die probleem? Wanneer ons iets het wat ons vrymoedigheid steel, wat ons vrymoedigheid, en dis gewoonlik sonde in ons lewe, wat veroorsaak dat ons nie in die Here se teenwoordigheid kan inkom en dat ons nie die Here se stem in ons lewe kan hoor en dat ons dieselfde as die wêreld ervaar asof ons niks hoor nie en dit voel of my gebed teen 'n plafon vas is. Dawid kom, hy sê in Psalm 15, hy sê wie mag woon en op die heilige berg van die Here, wie mag in die Here se tent vertoef? Hy sê hy wat opreg wandel en geregtigheid doen. Hy sê hy wat met sy hart die waarheid spreek.
Hy sê hy wat nie rondgaan met laster op sy tong, wat sy vriend geen kwaad aandoen, wat geen smaadrede uitspreek teen sy naaste nie. Dis 'n vloek, om 'n vloek, om onwaarhede te spreek teen sy naaste nie. In wie se oë die verworpene veragtelik is, maar hy eer die wat die Here vrees. Al het hy gesweer tot sy skade, hy verander nie. Wat sy geld nie uitgee op woeker nie. Weet jy, hier waar ons so probleem is oor hierdie geld. Baie keer is geld ons probleem. Ons rykdom raak ons probleem. Maar die woord kom, en as jy dit lees, dan sê jy, dis 'n onregverdige wins. Dis 'n onregverdige wins. Dit is buitensporige wins. Want daar is nog wel 'n verskil tussen onregverdig en buitensporig. En baie keer dink ons, ons is suksesvol in die besigheid wêreld. Ek is suksesvol in 'n sake transaksie, wanneer ek soveel as moontlik kan maak. Maar jy en ek moet weet, dierbaar is, dat die woord van God kom. Hierdie man van God, koning Dawid, kom. Hy sê, 'n man wat sy geld uitgee op woeker, 'n man en 'n vrou wat oneerlik is in die besigheidstransaksie, die Here het nie 'n baan daarin. Hierdie persoon sal dit moeilik vind om na die Here toe te kan kom. Hy kom verder, hy sê, 'n man wat geen omkoopgeskenk aanneem teen 'n onskuldige nie. Hy sê, hy wat hierdie dinge doen, sal nie wankel tot in ewigheid. Dierbare, dit is asof koning Dawid kom en hy kyk na sy lewe en hy kyk deur dit wat hy beleef as man van God en as kind van die Here, kom hy en hy sê dat daar is mense in hierdie lewe wat standvastig bly omdat hulle by die woord van die Here bly. Omdat hulle die Here se reëls nie verontagsaam. Omdat hulle poog om so na as moontlik aan die Here se woord te bly. Die woord van die Here kom by 'n geleentheid en Dawid roep uit in Psalm 121 en hy sê, waar sal my hulp vandaan kom? Waar sal my hulp vandaan kom? Lyrika reg, een van ons bekende musiekkante en sangers in ons land, skryf 'n liedjie, Kinders van die Wind. En in hierdie lied praat sy van mense wat soekers is, wat nooit vind. Nou weet jy, hier waar ons baie keer in ons lewe, wil ek vir jou sê, sing ons hierdie dinge, en bely ons hierdie dinge, en leef ons hierdie goed, asof ons ook soekers is, wat nooit vind, wat nie antwoord, altyd op soek na iemand, altyd op soek na nog meer, altyd op soek na iets, wat skynbaar buite ons bereik is. Maar die woord van die Here kom vanmôre, en hy sê, dat daar is 'n geslag wat na die Here soek. En dit is hierdie mense wat nie wankel in hierdie lewe nie. Dis hierdie mense wat standvastig in die Here bly. Hier waar as ek vir u sê dat ek dink so aan die gedeelte wie kan vertoef in die Here se tent, dan dink ek dat daar toe die tent daar in die woestyn opgeslaan was, was hy daar by iemand die rare gewees. En dan het Aaron so toe gegaan en dan het hy daar kon hulle met die Here gaan praat en die teenwoordigheid van die Here hierdie tent gevul. Maar was daar ook 'n plek, die allerheiligste, waar die priester eenmaal 'n jaar kon in. Maar die tent was ook die plek waar ons offerandes kon bring. En dis maar, en weet jy, dierbares, dit spreek ook daarvan. En ek wil vanmôre vir u sê, kind van die Here, dit die Here se woord kom vanmôre, Dawid kom vanmôre en hy herinner vir ons in 'n tyd soos hierdie, wanneer die aanslag veller gaan word, wanneer die vrae meer gaan word, wanneer die geleenthede wat die vyand soek om in te kom, veller gaan word, kom hy en hy wil ons bemoedig en hy wil vir ons vanmôre die vraag antwoord en hy sê, dis die geslag wat na die Here soek, wat geseend daar iets sal tree. Ek wil vir jou vanmôre vra, hoe lyk jou lewe? Voel jy geseend in die Here? Voel jy dat die Here is daar vir jou? Voel jy vanmôre dat jy die seën van die Here in jou lewe wegdra? Voel jy vanmôre dat die Here jou gebed antwoord? Voel jy dat ja, dat die Here is vir my daar? Of voel jy soos een wat die Here vergeet is? Voel jy dat die Here is teen jou? Voel jy vanmôre dat Here, daar skort iets? Iets is nie reg nie. As dit so is, wil ek jou iets lees wat Dawid kom. En hy lees, skryf hier in Psalm
18 sê hy iets interessant wat hy beleef. En ek lees dit vir julle, Psalm 18, hierso van 'n vers 24. Jammer, vanaf vers 20, hy skryf, dis wat hy beleef, hy sê, en hy, die Here, het my uitgelei in die ruimte, hy het my gered, omdat hy 'n baan in my gehad het. Die Here het my met my gehandel, na my geregtigheid, hy het my vergelde, na die reinheid van my hande. Want ek het die weë van die Here gehou, en nie goddeloos van my God afgewyk nie, want al sy verordeninge was voor my, en sy insettinge het ek nie van my verwyder nie, maar ek was opreg by hom, en ek was op my hoede vir my ongeregtigheid. Hierbaar is ek vir u vanmôre sê, koning David sê, dat en ons weet, hy baie foute in sy lewe gemaak, maar iets wat vir my uitstaan uit die man sy lewe, hy was op sy hoede vir ongeregtigheid. Hy was op sy hoede vir dinge wat die Here nie behaag het nie. Die woord van die Here sê, hy het geweet om sy sonde te gaan bely. Daarom sê hy, Here, moet nooit die gees van my wegneem. Want hierdie gees van God het binne koning Dawid se lewe geleef en was 'n werklikheid vir hom dag vir dag. Daarom kon hy dit met die Here doen uitklaar. En dierbaar is, hy kom en hy sê, so die Here my dan vergelde na my geregtigheid, na die reinheid van my hande voor sy oog. Hoor hier, wat sê hy? Hoor hier die volgende vier dinge wat hy sê. Hy sê, hy het dit beleef, by die liefderyke, betoon u self liefderyk. By die opregte man, het hy gesien, betoon God hom as opreg. Hy sê, by die reine, merk hy op, betoon God hom as rein. Maar hoor jy wat sê hy, hy sluit af, hy sê, maar by die valse, betoon jy jy self as verkeerd. Die man is ek vanmorgen vir jy sê, koning David sê, as jy op die verkeerde pad is, as jy jou opkom met verkeerde dinge, as jy besluit om die Here se woord een kant te skuif, sal jy God beleef as een jou. Dis wat koning David hier vanmorgen sê, want God kan die sonde nie hou nie. Hy kan nie in die teenwoordigheid daarvan staan nie. Ons moet ontslaan raak, ons moet bedag wees op dit wat in ons lewe foutief is. En pastoor het hierdie afgelope tyd met ons gepraat oor ons sal moet loop seker maak. En verlede week as Sondag, wat was die woord? Dat dit kos heilig maak om die koninkryk in te gaan. Ons sal moet seker maak in hierdie tyd, hoe lyk ons lewe vanmôre? Maar ek wil vanmôre vir afsluit met hierdie ou gedagte. En ek wil vir u sê, dat die woord van die Here is so akkuraat. Die profeet kom, Jeremia, in Jeremia 23, kom hy en hy sê iets wonderlik, hy sê, maar in daar sal daar kom, hy sê, wat God vir David spruit, sal het uitspruit. Hy sê, daar die daar sal hierdie spruit, sal as 'n koning regeer. En hy sal in gereg en met geregtigheid sal hy die volke regeer. En daar sal 'n verandering kom vir God se volk. En weet jy wat sal hy genoem word? Hy sal genoem word by die naam die Here ons geregtigheid. Hierbaar is ek vanmôre vir u sê dat wat die woord van die Here kom en hy sê is as jy en ek strewe daarna om die Here se woord te leef, om by die Here te bly, om hom ons bron te maak vir ons antwoorde, waar word die Here dat hy ons sal hou vas, wanneer die tye daar kom, en wanneer die storms in ons lewens aankom, hy, dan sal jy daarop kan staan, dat die Here is my geregtigheid, God is regverdig, hy ken my lewe, vanaf ek gebore is, tot die dag dat ek my kop sal neerlê, hy weet, daarom kon koning Hizkia kom, die dag toe koning Hizkia siek word, en hy kry die nuus, dat hy gaan sterwe, draai na die muur toe om, en weet die dierbaar, dit is iets, wat vir my wonderlik bly, en ek herhaal het baie keer in my woord, maar dit is my kostbaar, die wonderlikheid daarvan, God weet, dat ons vanmôre sukkel met sonde in ons lewe,
God weet dat het moeilijk is soms om die rechte besluiten te maken. God weet dat het moeilijk is om betekenen die rechte dingen te doen. Maar weet jy wat doen koning Hizkia? Hij draait om en hy kom vir die Here sê, Here, dink toch niet daaraan dat ik altijd probeer om goed te doen. Ik heb altijd probeer. Ik wil vir die vanmorgen sê, kind van die Here, God stel daar een belang om te zien die probeer om bij hom te blijven. Hij stelt belang daarin dat jy probeer om hom te behaag. Hij stelt daarin belang binnen jou kracht. Daarom sê, dien die Here met jou hele hart, siel, jou hele kracht, jou hele verstand, met alles wat binnen jou is, dien die Here. Probeer. Probeer om bedacht te wees op die dinge wat in jou leven is. Jy sal die hand van die Here vir jou sien, beweeg. Maar dit kan jy weet, en dit is een waarschuwing vanmorgen in die Heerse woord, wat koning David hier vir ons sê, is hy sê, God handel met ons, na ons gerechtigheid. Maar weet jy, ons het mos vir Jezus, wat ons gerechtigheid geworden het. Maar weet jy, dit gee ons nie, een tek, om sonde te doen. Sy genade kan ons nie gebruik, om te sê dat jy, nou is ek maar eenmaal een kind van die Heer, en maak jy sy woord lewe, God, dit is God stel die arm langs, want ek Jezus net ken. Want dit is ook een boodschap wat ek gaan naar buitenkant toe. Alsof ons kan die Here aannemen en ons kan leef net soos wat wil. Ons laat vir ons doop en ons gaan aan met ons leven net soos ons wil leef. Die woord van die Here sê nie so. Die woord van die Here sê God is heilig. En ek en jy moet ook heilig word. En ons moet leven, zodat God van ons verwacht ons moet probeer. En weet jy wat, hy kom, die profeet sê verder, hy sê buiten die spreek, wat genoemd zal worden. En ons weet het spreek van Jezus, wat ons gerechtigheid kon word, wat die sonde wat arme Eva aan die wereld gebring het om my, en deur sy soen dood aan die kruis om my, en kom verklaar hy ons vry. Kom gee sy bloed, kom stort hy, zodat ek en jy kan lewe, en lewe vir altyd saam met hom, in sy teenwoordigheid. Maar kom die selfe profeet, en hy stop nie daar nie, maar hy kom heel toe, kom, hy sê, maar daar die laatste dag gaan God sy geest uitstort. En die sê, hy sê vir julle, hy sê, een leermeester van gerechtigheid. En die sê, die woord van God kom, hy sê, dat wanneer die Heilige Geest kom, kom Jezus in Matteus en in Johannes praat hy, eindelijk al die evangelies, kom hy en hy sê, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, gaan die Heilige Geest nie na julle kom nie. En hy gaan kom, en wat gaan die werking van die Heilige Geest in jou en my lewe wees? Hy gaan die wereld oortuig van sonde. Hy gaan die wereld oortuig van geregtigheid. Hy gaan die wereld oortuig van oordeel. Dat daar hierdie dinge kom werk die Heilige Geest in my en in jou lewe. Dat jy moet weet, hy sal jou herinner, elke keer wat jy verkeerd doen, gaan die Heilige Geest kom en hy gaan sê, dit is nie wat die Here van jou verwacht. En jy moet reageer, kind van die Here, want die woord van God, toe ek een jong kind was in geloof, en net die Here aangeneem, dat was een van die boodskappe, wat vir ons gesê is, is jy moet onthou, dat die God sal by jou klop, aan jou hart steen, maar as jy aan mekaar jou hart verhard, as jy aan mekaar die deur vir die Here toesluit, as jy aan mekaar weier om te luister as hy sê, kan daar een hare aanbreek, wat God se stem in jou lewe stil word. Is dit omdat hy nie meer daar is, hy nie, hy saam en hy wacht tot dat jy na hom toe sal kom. En baie kere kom ons na die Here toe, wanneer ons omstandighede onaanvaardbaar vir ons raak, wanneer dit moeilik raak om te oorleef, wanneer ons met siekte te doen en kry, dan wil ons na die Here toe kom, die woord van God kom, en hy sê dat ons pas op, kind van die Here, dat ons die Heilige Gees in ons lewe moet doen. Koning Dawid se grootste bekommernis was, dat God sy Heilige Geest uit sy lewe uit moet wegneem. En ek weet vanmorgen daar is mense, wat vanoggend sê dat broer Malan, dat jy praat te veel oor die Heilige Geest. Daar is mense wat daar by iemand sê, dat luister man, weet jy, dis dit nie te hierdie dinge. Maar Jezus kom en hy sê, dis voordelig vir jou en vir my, om die Heilige Geest in ons lewe te ken. Weet jy, hy sal die een wees wat die woord sê, wat jy die stem achter jou sal hoor. Hy sal die ene wees wat vir jou die raad van die is. Want Jezus is nie nou hier om met jou te praat nie. Hy sal die een wees wat sy woning in jou hart kom maak.
En wanneer jy in die nag of in die dag, sal hy met jou praat. En jy sal sy stem hoor in jou lewe. En jy sal die antwoorde van God ontvang. En jy sal suksesvol wees in jou lewe, in jou besigheid, in jou huis, in jou verhoudings, in jou werk, net waar jy kom. Dierbares, vanmôre sluit dit af om vir u te sê dat die Here leef. Hy is 'n werklikheid. Jy en ek as 'n geslag van God, as 'n geslag van Jakob, as 'n geslag, toets jou daaraan. Wanneer laat jy was jy by die Here met jou probleme? Dierbares, ek wil vir u vanmôre sê, baie kere behaal ons nie die sukses en behaal ons nie die resultate nie, want ons volg nie die voorskrif wat die dokter gee nie. En baie keer behaal ons nie die resultate omdat ons nie bly by die voorskrif wat die Here gee nie. Weet jy, dierbares, die woord van die Here kom en hy sê vir ons, hy sê dat ons moet aan die Here toe kom met al ons behoeftes. Met al ons behoeftes, ek wil jou vanmôre vra, wanneer was jy die laas op jou knieë voor die Here oor 'n omstandigheid in jou lewe? Weet jy wat doen ons? Ons verruil dit om altyd te kom en te sê, gemeente, kom bid vir my, maar ek self bid nie meer. Ek bid nie meer, maar ander moet vir my bid. Die woord van die Here sê, as jy ly, dit was jy nie siekte. As jy siekte het, roep hierdie ouderlinge. Hulle sal en hulle bid vir jou siekte. Maar as jy ly, as jy 'n probleem in jou lewe, 'n antwoord op God, hy sê, laat hom bid wat ly. Jy moet leer om te bid in hierdie tyd. Jy moet leer om God se aangesig te sien. Jy sal moet leer om jou binnekamer in plek te kry. Dis nie 'n pak stoor in jou huis nie. Dis 'n plek waar jy die Here ontmoet, waar jy vertrou vir deurbrake in jou lewe. Ek wil vanmôre vir u sê, dierbares, neem God op sy woord. Hy sê, so 'n man, so 'n vrou, so 'n jong mens wat God vertrou, wat sy raad vra, wat sy aangesig soek, hy sal nooit wankel. Hy sal geseënd wees. Ek wil begeer uit by haar toe. Dis my begeerte vanmôre vir jou, dat die Here ons sal seën wanneer ons na hom toe gaan. Dat jy sal kan getuig dat jy die geseënde van die Here is. Ek wil vir u sê, daar voor my bord, daar voor my huis staan 'n bord, die geseënde man. Ek glo in my wese. Ek wil vir u vanmôre sê, ek weet nie wat julle gewoontes is nie, maar ek doen dit nie net uit 'n gewoonte nie, ek doen dit uit 'n lewenswyse uit. Ek sien dit vanmôre, dis 'n beginsel van die Here se woord. Ek sien in koning Dawid se lewe, Psalm 3 tot 5, skryf hy 'n môre lied en hy skryf 'n aand lied. Ek sien dat die Here in die aand na sy volk toe gekom het, na Adam en Eva. Ek sien Moses het 'n aand gebed en 'n môre gebed gehad. Daar's 'n tyd wat ons by die Here kom. Hoeveel van ons gaan slaap in die nag sonder om by God te gaan staan en vir hom dankie te sê? Hoeveel van ons gaan in die nag voordat ons loop slaap en vra die Here, laat jou beskerming oor my huis is. Dan staan ek môre op met siekte in my huis. Dan vra ek die Here, waar kom dit vandaan? Die beskerming van die Here. Jy moet soek. Jy moet vra. Jy moet op die proef stel. Jy moet God raadpleeg. Jy moet hom ken in al jou lewe. Dan sal jy pad gelei, maar die Here se belofte, as jy die seën van die Here wil hê, as jy die goedheid van die Here wil beleef, weet jy wat is die raad wat die Here Jesus kom? Hy sê, soek eers die koninkryk van God en al sy geregtigheid. Jy kan nie verwag om verkeerd te doen en die goeie te sien. Die saad wat jy saai, die vrug sal jy afoes, sê die oortjie digter. Ek wil vra dat nie kas kom, ek wil afsluit hierdie gebed. Ek wil julle bemoedig vanmôre met hierdie lied en gaan ons afsluit. Ja, die Here leef in sy werklikheid. Kind, wees nie misbroedig, nou is die swaar stryd verby.
die dag, drie dae môre, wanneer Jesus op die wolke verskyn, daar sal ons sing aan Jesus ouderen, vry van alle kommer en vrees. Bleef daar een morgen, wanneer Jesus op die wolken verskyn. Kind van God, wees daar, wees nie mismoedig, wel is die zwaar strijd voorbij. Daar een morgen, wanneer Jesus op die wolken verskyn, daar sal ons sing aan Jesus ouderen, vry van alle kommer en vrees. Daar een morgen, wanneer Jesus op die wolken verskyn. Ja, Here, ek wil vanmorgen vir u dankie sê, dat ons die woord in ons midde kan hê. Dankie dat ons volgende mag weet, Here, dat u lewe is die werklikheid. Dankie dat u beloner is van elke een wat na u kom soek. Een wat na u toe kom. Ag Here, mag ons toch waardig wees om in die teenwoordigheid te kan kom, sodat ons die hand in ons lewens sal gewaar en sal sien werk. Ek wil vanmôre bid vir elkeen in hierdie plek wat hierdie woord gehoor het en sal hoor. Ek wil bid vanmôre, Here, dat ons ook soos koning David vanmôre kan begin, dat wanneer ons volgende keer sal bid, dat ons kan sê dat Here, ek het u hartlik lief. Here, dat ons hartsbesluit sal neem om die Here te dien, om die Here die toevlug van ons lewe te maak, om die Here die vriend van my huis te maak, om die Here te ken in al my lewe, wanneer ek antwoorde nodig het, Here, om na u toe te hardloop en te soek. Here, want u woord beloof dat hy wat soek sal vind. Ek wil vir u dankie sê dat u vir ons die beloftes in u woord inhou en dat u woord vir ons sê dat u sal die beloftes hou, die wereld sal verbygaan, al die skepping sal verbygaan, maar die woord sal ewig stand hou. Dankie dat ons weet as kinders van die Here, dat ons in hierdie tyd, 2019, in die tyd wat voorlê, Here, hoef ons ons oor nie te plaas op die wereld en al sy nietighede, die Here, maar die kinders van God kan kom en ons kan die raadpleeg, Here, vir die dinge wat dag vir dag voor ons deure kom staan. En ek weet, Here, dat die woord beloof, koning David sê dat hy merk op, dat die man en die vroue wat bedag is om die Here se aangesig te soek, hulle is geseën en hulle wankel nie, Here. Wanneer die storm van die lewe kom, sal hulle huise bly staan. En wanneer die aanslag kom, Here, sal hulle weet dat God in hulle midde is. Word verheerlik vanmôre, Here. En ek dank u daarvoor, so wil ek die kinders wegstuur vanmôre na ons huise toe. Daar waar die aanslag sal wees, ek wil bid, dat hy hierdie woord sal onthou, en dat die Heilige Gees hierdie woord in haar harte sal vasmaak, en ek dank u daarvoor, in Jesus' naam.